Ek wil vanmiddag so 'n klein stukkie met julle kom bemoedig. God se tyd is nie ons tyd nie. En ons hoor daai woorde gereeld. En ons raak 'n bietjie upset daaroor. Maar weet julle, selfs pastore, dominees word in pastorieë groot. Hulle dis nie te sê dat God sy tyd nou al gemaak vir vorentoe nie. Daar's daai mense wat opgroei, groot word en dan in die wêreld eers bietjie gaan wandel voordat, alhoewel hy uit die pastorie uitkom. So, en dan kom die tyd wanneer God gaan sê, my seun, my dogter, nou is dit jou tyd. So is dit elkeen van ons ook. Ons gaan wandel en jy raak ongelukkig, jy raak ongeduldig, maar ons bly vra, maar Vader Christus, hoekom nie? Wanneer is dit my tyd? Kyk hier een langs my, kyk my buurman, kyk hier vriende, kyk wat het daai mense. Wanneer is dit my tyd? Dis nie die vraag, ons moet nie daai vraag vra nie. Want dit sal gebeur wanneer die Here wil hê dit moet gebeur. Ek wil net gou-gou daai stukkie, twee gedeeltes in die Bybel met julle net 'n voorbeeld gee. Die eerste ene, toe Jairus sy 12-jarige dogtertjie gesterf het. Toe was dit, God het net gesê, dit is nog nie haar tyd gewees nie. Alhoewel hulle gesê het, sy is dood, hulle het gedink sy is dood. Sy was dood. Jesus het gekom en gesê sy slaap. Sy het wakker geword. Dit was nie haar tyd nie. God het gesorg daarvoor. En dan weet ons almal van Lazarus. 4 dae in die graf al. En Jesus het aangekom, want dit was nie sy tyd nie. God het behaag dat dit nog nie sy tyd was nie. So wanneer jy voel, dis nou tyd, jy wil nou vra en alles. Lees dit gou-gou, ek wil gou hierdie stukkie vir julle lees. Psalm 37 vers 7. Daarom moet jy in stilte op die Here vertrou en jou nie ontstel oor die voorspoedige lewe van 'n skelm nie. So ja, wanneer dit voel vir jou of daai drukking kom, van, weet jy, wanneer kom dit jou tyd? Wanneer gaan God dit jou tyd maak? Wees stil. Ek meen, ek het laasweek so 'n stukkie gepraat, wat ons ook gevra het, wanneer God, en dit is ons tyd. En hy het vir ons gesê, wees stil, dit kom. En dit het gekom. So wanneer die tyd vir jou gaan aanbreek, wanneer God sê nou, dis nou jou tyd, haal hy jou uit daai slyk uit, en hy plaas jou op die rots van rotse. En glo vir my, jy gaan nog teenkanting kry, jy gaan aanvalle kry. Ten minste weet jy, God het jou tyd gemaak. Amen. Vader Gabriel.